Leerlinge is besonder trots op Willempie en Adriaan vir die pragtige rol wat hulle gespeel het in die bekamping van misdaad en dat hulle die skuldige aan die pen laat ry het met hulle besondere vindingrykheid. Willempie, vertel vir ons hoe jy die geheim van die tref en trap ongeluk opgelos het. Dit was eintlik ek, Tannie. Hy het net gehelp. Ag, is nie Tannie. Tannie se spektrovorm optometrie bepaal dat die glans van 'n foto. Sien Tannie, ek het hierdie foto geneem van die agterkant van 'n motorwrak. Nou as jy die merk op die buffer sien en jy kleur dit in en draai jy die foto om, sal jy die registrasienommer van die motor sien wat weggejaag het. Verstaan Tannie? Ja. Maklik. Nee, Willempie. O, jy het dus 'n speelbeeld gekry. En hoe het julle die saak opgevolg? My pa werk by die blitspatrollie en ek het dit toe vir hom gegee en toe vang hulle die ouens. Ja, dit was my leidraad. Ek hoor julle twee is eintlik goeie wetenskaplikes wat julle besig hou met allerlei eksperimente. Waaraan werk julle nou? Met die interfase swewingsteorie van Malte Hagen wat die mikroatoom vervolmaak het nie. Waar leer julle al hierdie Dissiplines noem mense dit nie. Tannie sien, my pa is 'n professor en ons leer dit by hom en ons kry 2 keer per week fisika by hom. En toegepaste chemie. Ja, en toegepaste chemie. En wat gaan julle met julle beloningsgeld maak? Ons gaan 'n apparaat koop vir ons laboratorium. Nee, Willempie. Ek kan nie al my geld hou nie. Die keiser moet ook sy deel kry.